Lita, ja, ek was op Whaleys gewees en ek het seker so 20 kilos verloor. Dit was seker omtrent 20 jaar terug. Maar ek het alles weer opgetel en nog meer. En ek het die Wondernut gebruik en ek het Herbalife gebruik en ek het self probeer en ek het vir my 'n treadmill gekoop en gedink ek gaan nou al hierdie gewig afstap, maar niks het gewerk nie. En toe het ek eendag hier in Februarie op Facebook, toe sien ek hierdie boodskap of hierdie advertensie van Kubai Vetnooi. En ek dink die meisietjie is Kyla of Karla. Toe stuur sy vir my die inligting en ek dink ek het eers al die inligting deurgelees en ek het net die geld inbetaal. En ek het net die volgende dag begin en ek het die Bybelstudies gedoen en ek het die motiveringspraatjies gedoen en ek het al die videoetjies gekyk en ek dink op daai oomblik was net die regte oomblik wat die Heilige Gees Kubai Vetnooi op my pad gebring het en gesê vandag wil nou op hierdie dag 22 Februarie gaan ek God jou lewe verander. En nie net die gewig nie, hy het my as 'n mens verander. Dit is net die verandering binne myself, die groei binne myself as mens, hoe ek die wêreld sien, hoe ek ander mense sien, hoe ek omstandighede sien, hoe meer positief ek is. Ek meen in die tyd wat ek begin het met Kubai Vetnooi, was my man baie siek en ek dink omdat ek so nader aan God beweeg het, het God my gedra deur my man se siekte, toe hy vir 14 dae in die hospitaal was met COVID op suurstof. Ek dink net God het my sterk gemaak en gesê Wilna, ek gaan jou sterker maak vir dit wat op jou pad gaan kom, dat jy sterk genoeg gaan wees. So die gewig wat ek verloor het is fantasties, maar die groei wat ek binne myself as mens gesien het is net amazing. Ek dink dit op daai oomblik toe ek daai gereageer het op daai advertensie, daar iewers in my brein 'n switchie oopgegaan en gesê vandag verander ek vir jou. Ek hoop dit maak sin. Oef, ek is stom geslaan. Wat 'n amazing getuienis is dit, nê? Baie dankie vir jou gehoorsaamheid. Ek weet dit was nie altyd maklik geweest nie, want ons weet almal om gewig te verloor is een van die moeilikste dinge om te doen. Maar jy het dit reg gekry en ek wil net vir jou sê ek salueer jou vandag. En ek spreek vandag oor jou lewe, geluk, vrede en mag jou vet jou roeping word. Mag jy baie vrouens help om verlos te raak van oorgewig sodat hulle weer hulle vreugde kan vind in God. Wil nou baie baie geluk met jou 40 kilogram en ek is trots om jou deel te kan hê van ons span op Kubai Vetnooi. As jy wil aansluit by Kubai Vetnooi, kontak vandag vir Wilna. Sy weet presies hoe dit voel om vet te wees en ongelukkig te wees.